jy my weg van onderbroek, das en jas naar die vastgoedloose beloofde land. Kanala man! Ek kan jou woord, wat klop daarvoor? Ek sta in die achter, competitie in, skink jou self versachte. Maak jou matrijs van hierdie huis is myne, met sy veel gordijne, pap was goed leine. Ek sal met sy spleine, die stik in die treine, sy kan kom hang, sy kan mayonies optrek, maar die beat gaat die toch maar vang. Sit jou hart in een wasgoedmachine, was om skoon en wat sal jy sien? Die ding het kamers vir elke wees, vir elke mens het die hart is space. Sit jou hart op een strijkplank neer, strijk jou pijn al is dit seer. Vra die Heer vir een bykie meer, en morgen kan jy weer probeer. Ek het wel veel ingeluk, ek het het zelf gemaakt. Kijk, ek het die eindelijk geld gemaakt. Dat is fantastisch. Ah, dat goed. Ah, kijk, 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 Hallo Donna en welkom hier zo bij ons. So lekker Fraser, de nieuw. I'm baie dankie dat julle allemaal hier is. En hier is net om te wijs die relativiteit van tijd. Want het is wasgoedlijn woensdag en jij kijkt het misschien op een vrijdag, donderdag, zaterdag. Ja. So tijd is relatief. Maar kwaliteit is niet. Nee, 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 nee. Als je ver is, dan moet je nader staan. Nou, hoe lang kan een man een vlieg met een gebriekte vleer? Drank een beetje wijn en dan voel je sterk. Krippel in die power, die kronkelpad. Lava met die wellies naar die slaat. Staan nader, staan nader. As die bloed vloeit in jou aarde. Staan nader, staan nader. Wie zegt nou, jylle wacht moest al jare. Staan nader, staan nader. Oor lekker slaat die snare. Staan nader, staan nader. Oor lekker kruid jy nou wat om die kronkel. In die wereld is dans in hierin. Wat kan jy? Ja, gee my keppo. Oh, keppo is dalk een probleem. Maar ek het my laatste keppo vir Bacchus gegee, dink ek. Ja. Ek dink nie, jy het my keppo nie, maar jy kan kyk, miskien is daar. Is jy B-flat? Dit ding is B-flat. Warm. So I'm dying on the inside. But otherwise fine. Yeah. Weet julle wat is die sê die volksmond naam vir Cape Town? Weet jy?
Brits. Is die volksmond, in die volksmond. Is een Brits. Een Brits. Want dit is platteland, nie op die platteland. So. Met z. Met een S. Why? Brits, ek weet die. Want hy colonize die key. Is okay, hy colonize die key, is ek iets soos die. Maar Brits is die, dis ek met toe ek my oor oopmaak. Brits. Wat die jou, wat is die? Een kort knyper. Oh, hy knyp en dan gaan hy uit. Okay. Liefde is een wonderlijke ding, so toe ek nou getry het om my expression vir my ma of vir my vrou te gee, toe kom ek hier by die ding uit, want ek besef toe maar as die geen kunstwerk wat liefde kan prentjie van skep en te sê, oh, daar is een kunstwerk, dit is liefde nie. Ek kon dit nie iets kry nie. Miskien een deelkie van die emosie, kan die experience, het ek nog gedink. En wat ek besef, as jy redig iemand lief het, jy moet kan doodgaan vir die persoon. En jy moet redig, die persoon het die pad hier kan stamp en toelaat hulle die trein oor jou gaan. Of sê, nee, maar ek sal hang vir my, skiet vir my. Hy is die epitome van liefde. En ek gewens en gehoop, ek kry eerens in hierdie 12 note van die universe, dat ek emosie kan kry wat ek. My vrou kan sê hoe lief ek vir haar is, en dis hoe die song gebore is. Ek voel het, ek weet nog nie wat die hele tomaal, ek weet nog nie wat die hele tomaal op my plek is hier, Louis, ek weet nie, you know, maar dis is een kant wat ek vast. Is baie nader as die meeste ander mense. So dis hoe Dans in die Reen gebore is. In die soutpan gaan ek vir jou wag. Dus kan die jakals en hyena se gelag. Oeh, ek neerie tot die stof die water stukken breë. Die grotte is ons kathedraal. Ja, ek riel door die stof die waters gaan haal. En al wat oorblij is ons beloftes wat in my gedagtes maal. Die winde vals. Oeh, al eet ons is daar lang bitter als. Slaan toch net jou arms om my hals. De stils en doorings wil ons stop. Ons is waarlik gesien.
Zing jullie mij in tranen. Waar komt het vandaan? Mens het een wonderlijke gift, denk ik. Ons het een gift van, dis is een goede deel van ons manipulatie. Ons kan dinge manipuleer. Dis is een goede deel van, dis is van hy, van hy. Soos die see is daar, maar ons kan hy sê, en ons kan hy sê manipuleer soos. Daar is nou die, as die een deel van die coin, en dan is die ander deel die emosie, natuurlijk. As een mens, as een mens los, dat is ek jou vraag, ja. Het kom van los af. Ek het baie jong ouder, ek denk daar, op baie jong ouderdom, die mense wat vir week die liefste was, verloor, dus ek wees op 16, en my huis, ek is by my huis uit, en ek is op die straat, en ek het die dood in die gesig gestaar, 2 keer, my oma en my ma achter mekaar, binne 2 maanden, as een jong kind, en daar het my so geimpak, hy het my blad besef, now I don't have to fear anything, want ek was nou in contact met my diepste seer, so hiervan kan hy net geluk wees, dis ook gedink het hy het, as kind. Maar toe kom het in die vorm van woorde na jou toe om dit te verwerk. Ja, maar muziek het ek gehoor. Ek het neer, gesit in die kombuis, my oma het die radio gespeel, en toe hoor ek as jong lad, ek is 5 jaar oud, hoor ek my hierdie muziek wat hoor oor die radio se muziek speel in my kop. En en daar is die ontdekking van symfonie, sal ek sê, wat groter as ons is. So as jy net buiten extern is, ook binnen een mens, dit is maar, kom maar seker met die DNS, hy vibrasie nie, like global universal vibration, wat jy dan, en is die naam nie God nie, of wat is dit? Ja, jy kan, ja, create, jy kan, ek is geestelik, ek geloof aan die skepper, maar, ja, die ander ding, kyk, mens is ook so klein bykie van 'n camera, jy, die wereld reflecteer in jou in. Yep. En jy maak sin daarvan, want jy is a being wat sin maak van die wereld, want dit is jou biologie daarmee saamgestel, so dat jy kan sin maak, so dat jy kan lewe, jou bestaan kan voer. En dan op een stadium, 'n plant blom. Ja. En die manier waarop ons blom, alles wat in ons ingekom het, moet uitgaan op 'n manier. En die manier hoe ons blom is kuns. Ons blom met kuns. Dit word die goed is, dis ons takke en ons is songs en boeke en so, ons blom kuns. En so, jy kry die wereld in, jy reflekteer dit, jy manipuleer dit, soos jy sê, jy asem die see in, en jy groei jou song uit. Ja. En wat is 'n kunstenaar op die ou end? Wat doen hy? Hy verleng jou ervaring. Hy skep. Ja, skep. Hy skep, hy word 'n skepper, so dis die naaste wat ons kan kom aan goddelikheid, is om ook soos in die image van God te kan skep, uit dit wat ons kry. Nou, ons skep nie die universe nie, maar ons vat, ons interpreteer en ons skep iets om die universe in te kan raak sien. Ja, en ek wil byvoeg, Rico, ek het nou net om met iemand gepraat, sê ek vir die persoon, maar in die kosmos is die ster word eerste gebore, dan die planeet. Jy weet, so ons as mens het reeds 'n ster, en ons vleeslikheid is ons grond. Ja. En ons... Dit kom van sterre af. Ja, het kom van sterre af. En as sterre lekker vibreer, dan maak ons lekker muziek. Dan maak ons lekker muziek, ja. En ook as ons vingers in ons grond van ons menslikheid insteek, ons werk daar, die kunstigheid, ons werk daar, die grond van menslikheid, dan die ons samenstelling, elke oude kompositie, binnen homself klaar wat grondstoffe is, maar wat ook DNS blauw druk is, wat dan compatible is met sieke, want ons roteer en ons, soos wat ons om ons eie wentelbaan is, wanneer planete by mekaar kom, of sterre, dan bots hulle, en is dit met die mens ook, of hulle is in synergie. Ja, en is die gravity en die gravitational pull towards something. Dis ook om ons hou van muziek, want het al is ek wat in my beroep, maar dis soos en ek word gepol geruk hier so, en is hy grondstoffer, hy samenstelling van. Vroeger, jy weet wat ek opgetel net, voordat jy het een stukje gepraat, en gaan daar na sy kaart dood, en jy het iets baie profound gesê daar aan, en dat ek hier ervaar is, nee, as jy werkelijk wil kind spring, dan kyk jy eks na jouself nie. Jy kyk nou die ander, jy bring het uit, en dit is iets wat jy binnen jou ontdek, en dan gaan het uit. Jy het die stukje gesê van dat jy werkelijk bied, as iemand sal jy sterk vir die persoon. Jy denk dadelijk kom maar, die enigste flipping ding wat ek eigenlijk ken, is,
hier gaan sal ons weet wat liefde is. Ja. Dat mense so uit sy lewe afgeleef vir mense, ons moet dieselfde doen. En dit is wat ek ervaar is, ek het vir oggend vat ek met Dana, toe weet ek is ek gaan sit nie. En ek sê vir hom, dis wat ek van Rico hou nie, is waar ander ons vir self op hulle plek in die limelight. Rico sê julle ding is nie, van dat ek hom nou leer ken het, hy stoot ander mense, ek bedoel van die begin af, hy stoot die mense rondom hom. En mense onthou nie wat dat ons sê nie, hulle onthou die leefwyse en die plek hoe julle laat voel, en daar kom van binnen af deur. Ja. Nee, so ons judge die buitenkant wat ons, as ons met verkeerde oor kyk. Maar as aan ons gekyk, of wat dwars deur ons maskers gekyk, en dit is asof die hart raak sien, en hy kyk selfs dwars deur die ding wat ons verskuldig voel, wat ons dink hy raak sien, hy kyk dwars deur dit, en hy kyk maar, is jy op die troon, of wat is op die troon, en hy kom achter, maar weet jy, dit gaan nie oor jou nie, en dan sê jy kwalificeer. Ja. Dit nie oor jou gaan, dit gaan oor die mense rondom jou. Ja. En dan kwalificeer ons om te leven. En dan speel hulle weer van ons een song. Dit is al die kie. Dank vir my raar. Ek dink, waar gaan ek vir sy dansie vang hier? Ja, ik kan niet veel zijn, dat is hier een zwak. Maar hoe kan je dan zo stijf? Wie gaat spieren in je leven? Zij mag je verder rollen kies, ook rood schijf. Ja, die dag heeft een lieve smaak. Aan zijn beet weet ze blijft toe graag. En van die tijd smijt weet je naar de andere zaak. Die alle wereld draait. Amelin die leven woon is de boel aan ons aan een zwaai. Aan een zwaai. Die hele wereld draai. Aan zich pas is zo'n klap hier van mijn vallen rut. Daar is moos kwaai. Daar is moos kwaai. Alsjeblieft toch mijn broertje. Stories wat mense vertel is dadelik onder die
die ding van Tolle van de Merwe en ook Tolle, en ek het soveel respect vir die mense, maar niemand kan dit so doen nie, en as jy dit enigszins een story probeer vertel, en jy probeer klink, kijk, die gemiddelde Afrikaner man is 3 brande wijn, en hy probeer praat soos om Tolle laat in die aand, en hy probeer die story ook vertel, en so, en niemand kan dit doen nie, ek sal miskien die story net deur praat, hier so van, is daar my nieuwe boek, en is daar ook maar weer een oude story, as mys hier een laaitie is, dan droom jy maar om polismanne, weet sêke goed te word, en weet van om iemand te help, meeste kinders wil ons iemand help, weet sêle, ja, polismanne, of weet sêke goed, ek het gedroom om 'n boerman te word, en ons het op Daniel Skuil gewoon, in die Noord-Kaap, en dis mys droog, en ek het net, want hulle het op 'n kolla by ons kom boer, weet in ons jaar, want dat is, en sê ek, dit is die eerste ding wat ek wil word, ek wil my eie boormachine neem met een Times lorry. En mense blij maak. Ja, op een manier. Maar maak mense blij. Ja, maar wat die kind sê, hy wil een ambulancepan of wat ook al een dokter word, die slimmer kinders. Wil ek een boorman geraak. Maar soos ek sê, elke kind wil eindelijk net goed doen. En my goed doen was om een boorman te wil geworden. Dus dit is die story, maar spiekie lang story. Sorry. Ek wou nie soos ander seuns, een dokter, een veearts, oe, een veearts is die ander. Ek wou nie soos ander seuns, een dokter, een veearts of een polisman wees nie. Ek wou een boerman word. Ek wou my eie boermachine hee en boergate sink op soek na water. In die Noord-Kaap waar ek kind was, was daar maar altyd weer een droogte. Ek onthou baie sulke droogte tye. Pa wat hier die groentetuin stap en stoffies wat onder sy voete uitslaan en later vir ma sê Engel, die pampoene vrek ook mos nou. Of om Gert wat kon vertel van 18 dorper ooie wat om van hom wat in die veld by leed 18 bondels vel en been en hoe hy met sy Joseph Roger knipmes hulle van die dors moes verloos. Ek onthou bankrot veilings en bidda vir een waar het tydens extra stoele by die kerk ingedra moes word. Jy, dan is ons allemaal christene. Ja. Die kerk vol. Dan is ek ooms, ek moes ek een drank asems waar die oor van die oortel af ook oortrompel. Betijds vir die 11 uur diens. Stofstorms en warrelwinde en swermspringkane. Maar vooral voor oom Doepie die boerman onthouwe. Oom Doepie het sy boermachine, een nerf af rooi affaire op 4 zwaar wiele, oorl met sy Times Trader lorry getrek, met sy bond brak, Jasper op die sitplek langs hom, en achter op die Times, Jakkals, om toe die sy doewe helper. Dink ek aan om Doepie, dink ek aan een spul ou deur winterde goed, die ou boormachine, die ou Times, met die klop ou gereedskap, saam met ou Jakkals achterop. Deurgesluite grawe, pik met 'n selfgekerfde steel, 'n effe gebuigde koevoet, geroeste stukke ketting, 'n dop emmer sonder 'n handvatsel. Oom Doepie het altyd so 'n tierveellose tierveelhoed met oliekolle opgehad. Julle moes daai hulle net so 'n tierveel. Maar hy ooms het hom so gevat, hulle het nie met sy hande nie. Hy het hom so gevat, daai ding is swart gevat. Ja, hy is so swart gevat. En hy was vol stories hierdie Oom Doepie. Hoe hy een keer in die bosveld geboor het, een trop leeuws met een graaf moes verwilder het. Hy is in Oom Doepie se arms, hierdie voorarms. Die vel op Oom Doepie se arms was soos plek stikkend en rou, asof die son besig was om die bloed uit om te trek. Hy moes daai ooms wat so. Hy het altyd geantwoord as jy hom vraag, hallo oom, begin het, of enig iemand, en sê, anhou uit hou en kop hou en bek hou maat. Ek weet nie of Oom Doepie huis gehad het nie. Hy het nie van een vrou of kinders gepraat nie, daar waar hy geboor het, het hy een stofferige tent opgeslaan. Dit was sy huis. Die keer toe pa hom gekry het om een nieuwe boorgat op ons dorp te kom sink, by ons, het ma Oom Doepie genooi om s'nachts in ons spaarkamer te slaap. Maar die ou het een flauwerige verskoning gehad. Hy wil eerder by sy boormachine wees. Engel, ons gat plomp leeg. Ek hoor nog pa's stem die oggend in die kombuis en ma wat antwoord, ons sal ou Doepie maar laat moet kom.
Ons dorp het nie municipale toevoer gehad, water toevoer gehad nie. Op bijna elke erf ook op ons en was een boorgat dikwels met een windpomp of een engine daarbij, wat een pomp aangedryf het, wat die water gestoot het tot in die asbestank op een hoë installasie achter in die jaard. Maar soms in die droë jare die water in die boorgat opgedroog. So, sorry. Jy sê jou Wolseley, ons het een Wolseley engine gehad, ons een Lister en een Wolseley. Op die ochend poef met die slinger aan die brand draai en een skaam straal water so by die asbestank inloop en dan na ruk raak die straalkie al flouer en modderiger en hou dan op. Die middag toe om Doepie met sy trek by ons aankom, moes Pale een gedeelte van die agterste heining laat sak. Die tuims in die boormachine was te wyd vir die hek. Om Doepie en Jakkals het die boormachine staan gemaak na by my duivelhok, om Andries dorpse waterwijzer met een draaiende miksok in sy hande een plek aangewys het. Om Andries het mis ook nou voor die tijd gekom en daar rondgestap. Pak net, mis nou maar aangewys en aan die klip is so nader omgeroom met sy voet en hy met daar. Hier is die aar. Hulle praat met van, hier is die aar. Volgende ochend toe begin die boormachine in een blauwe dieselwolk te dreen. Wel, ek mis so else lawaai achter in die jaar. Met die kabel wat daar die punt op en af beweeg, is toch die oude stamperbore geweest. Kijk, hulle het was later die licht trek met my. Maar hier was nog die oude stamper. Wow. Op en af, hy gaan... Stamper, ja. Ja, hy stamper boor. Terwyl die duive in my hok wolkloos lig, weet hy, dit is duive, my duive in die hok, fucking skrif, hulle, nou word nie geboor, hulle vlieg weg, hulle, hulle waai nou hier achter. Om 'n boormachine op jou werf te hê, maak 'n wanhopige situasie nog wanhopiger. Daar die gestamp en lawaai, laat jou nie toe om die modderige straalkie en die krane en die verdorde tuin te vergeet nie. Het herinner jou altyd na die flip en wanhoop op die jaar. Na school het ek eers altyd een draaibie om Doepie gemaak voor ek die huis in is. Hoe gaan het hier oom? Anhou, uithou, kop hou en bek hou om aan. Het oom al iets gekry? Nog niks nie. Saans het pa en ma in gedempte stemme by die kombuistafel sit en praat rondom die oefeningboek waarin pa die geldsaak neergeskryf het. Om Doepie moes betaal word vir elke voet wat hy die aarde inboor, ongeag is of daar water is of nie. Laatmiddag wanneer om Doepie hulle klaar vir die dag geboor het, het ek daar by die boormachine gaan rondom. Een kat het swart gebrande ketel op 'n vuurtjie gesing en op die riempistoeltjie het om Doepie gesit met sy stories. Hoe hy een keer met sy eie oog gesien het, hoe een boer in het droë jaar met sy 303 na die wolke geskiet het, toe daar een weerliggestraal, toe kom daar een weerliggestraal en slaan die boer dood. Dit is een groot story daar, van die boer wat net gatvol was vir die droogte. En toe kom daar, ja, toe kom daar net so'n bietjie wolke oor, en toe flip en sy nie meer, en toe skiet hy na die wolke met die 303, en toe kom daar dadelik een weerliggestraal en slaan die boer dood. Ja, maar dit is altyd, is dit so al was urban legend in die kant. Ja, dat praat ek het ook al. God, laat hom nie met die 303 skiet nie. Ja, so is wel. Jakkals, sy tent was ook aan daar by, Jakkals, sy tent is ook daar na. Ai, heregie. Jakkals het ook by ons gesit met sy dove ore. Hy en om Doepie het oor die jare heen al eie vingertaal met mekaar leer praat. En Doepie kon net sy vinger op 'n bepaalde manier lig. Dan sou Jakkals opstaan en die pap roer, of dit of dat doen. Doepie laat spring Jakkals. Een mens wonder of dit nie die boormachine was wat van Jakkals doof gemaak het nie. Een van sy take was om byna teen die machine te staan met sy hand op die kabel waaraan die boorpunt is, op en af vroeg oggend tot laat aand. Het hy net so gestaan daar, die oud, dit was sy werk, want as jy jou hand van die kabel afgedaan, dan het hy al skeef geboor. Maar sy ou Jakkals met sy doewe oore, het net heel dag so gestaan. Boom, behalwe al sy ander werk. So, ek wil hier aan my plek kry. Een of twee keer per dag het om Doepie hulle so'n metaalskep ding in die gat laat afsak, wat 'n bietjie grond onder die gat gebring het. Die grond het hulle in sulke hoopies in 'n ry gegooi. Ek weet nie of julle daai ding ken, hulle het die ding, dan skep hulle nou tot waar hulle nou is geboor het, en dan bring hulle die grond boontoe, en dan gooi hulle dit in sulke hoopies hier langs die boormachine. Party hoopies die grond en grys was rooierig, ander was meer grys van kleur of donkerder, blauw selfs swart. Om Doepie het dikwels gebukkend by daardie hoopies gestaan. Soms het pa by hom gestaan, en dan het hulle na daardie hoopies gekyk, as dit 'n storie is,
die aarde bezig was om vir hulle te vertel. Wow. Hulle kyk nou onder die grond en om ander is hy die aar gesien, maar hierdie ouens moet nou die dinge interpreteer tot by die aar. Jy weet, hulle lees nou die pad van die aar, die pad na die aar toe. Na 3 dae se boer, die swartelige klei wat boontoe gekom het, daar my klammigheidjie ingehaat. En dit weet almal dadelik, né? Tot die bure. Hierdie klein wat nou vanmorgen gekom het op, hier's 'n klammigheidjie. Net daar later was daar weer vars water op ons werf. Ons het dit gehoor voor ons het gesien het. Die boormasjien het die middag net stil geraak, toe roep om Doepie van agteraf: "Kom mense, kom. Kom kyk. Ons het die aar gekry." 'n Boerdery laat jou voel of die aarde 'n lewende wese is met 'n are en 'n hart wat water pomp, nie bloed nie. Ma was eerste by die agterdeur uit met 'n ou souf wat ons gewerk het. Sy was in die strykkamer doen nog agterna. Ek glo nie ek het hulle daarna ooit weer sien hardloop nie. Die water het by die gat uitgeborrel en 'n smal stroompie begin vloei in die rigting van die straat wat laar as ons werf was. Paat en hy stroompie gaan staan en van die water met beide sy hande opgeskep en daarvan probeer drink. Ma het nie omgegee dat haar skoene nat word nie. Souf het vir jakkels gekyk met haar hande in die lug beduie en jakkels het geantwoord met sy hande wat ewe woes beduie. Die aarde het opeens na 'n meneer genadige plek gevul. In die lug my duwe in wye sirkels gevlieg oor die kerk se toring, oor die geboue, oor die huise. Pa het by ma gaan staan en sy hand uitgesteek en dit vir 'n rukkie op ma se skouer laat rus. Terwyl die water in die rigting van die straat begin vloei en vloei. By die tuin sit om Doefie gestaan en ons sy voosgebrande arms gevryf en ons almal gekyk en geglimlag. Hoor man. Ai. Hou storiekie. Ja, daar maar weer. Dan maar vervloek ek jou. Ja. Ja, dit was almal se storie man. Ek voel anders om opgebreek soos die aarde. Nou moet julle dit happy maak nou. Ja, die Here is goed vir sy stil kinders. Die Here is goed vir sy stil kinders. As die son skyn. As skyn dit en as hierdie een val, dan val het op hulle wat mal is en hulle wat normaal is. Ja, dis waar. Daarom is die Here is goed vir sy stil kinders. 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 Waarom? Staan van die Here is goed vir sy stout kinders. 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 Hahaha.
Het het nou gemaakt. Ja, het nou is nou geskip, ja. Het lijkt soos hier in mijn plan, ek roei mondvlankie. Ja, maar die probleem is, nou kan jy nou allemaal sien, want die Here is so goed vir Vryzen, dan moet dit beteken, hy moet seker baie stout wees. Ja, ek denk aan die beeld altijd van Jesus. Hy kom, hy was moeilik met die heilige mense, mense wat hulle self badges gegeet, pups gegeet, hy is, Jere, ek is soos hy nie, Jere, ek is soos hy nie, ek bid 3 keer een dag, ek vas, ek doen dit, en die ander ou sê, yes, like, ek is een stout kind, nou vraag Jesus vir hulle, maar wie is die ou wat weggaan, wat lekker weggaan nie, sê hulle naam met die ou wat op sy bos geslaan het, en gesê het, nou, hy is weg, hy is een stout kind, sê die ou wat gesê het, kijk my pups, you know, kijk nou losie. Die mense wat lief is vir die wet, het hy bietjie gas gegeer. Die mense wat lief was vir ander mense, het hy paas gegeer. Ek het vanoggend vir Dane daar gekeer. Hy kan nou selfs, dit is amazing. Ek het van stories vertel, terwijl ek eerst was om post te maak. En dit was dit. Ja, nou ja. Kom jy met so'n song uit en sê, jy het nou net uitgedink. Ja. Nee, dit is amazing. Maar as weer eens van die ding, dit is hier. Is gewillig genoeg om op die water te loop, sy met Pieter. Yes, dit is mooi. Ja, as jy gewillig kon spring. En toe Pieter is gewillig as toe weg dinge, maar toe jy het wel uitvieke, toe sing jy. Wees dit gewillig. Ja, dat is een groot, moet nie dink voor die loop. As ek nou moes gedink, dan het ek geweldig gebeurd. Maar ek weet, toe daarna sê, Heere is goed vir sy stil kind, hoe hy sê wil te rik, to kake, to denke, is kooi, is roots. Maar jy kon het nie sing, as die boodskap in jou gelewe het, voor die tyd. Ja, ja. En nou sê, as die boodskap het gelewe, dis jy het natuurlijk van uitkom. Ja, ja. Dat jy uit jou kop uitgekom, dat het van die afgekom. Hulle sê light uit, ja. Hulle sê light. Ek moet net gaan gewaak word op die dag. Ja, ja. Lightning strike van al 2 kante af. Yes. Hy is van die wolk af en van die grond af op. Yes, ja, so die lightning straal. Ja. As die rede hoekom jy gaan na die plek toe, want die freaks in roep om, as die oone is klaar gelaai, die lading is daar, ja. Kom connect saam met my, want hier is ek. Ja, is dit daai grappie wat jy, Danie, van Ahmed wat die hele tyd sê, please Allah, make me win the lottery, en net so die derde keer, kom maar net so stem met die hemel en sê, please, Ahmed, just meet me halfway. Buy a ticket. You have to buy the ticket. Get yourself to the party. Tip into it, yeah. Yeah. Rico wat abseiling doen. Glys uit tou na, nee, daar is hemel en aarde. Daar's niemand nie. Dit is kry later. Iemand help. Kom maar so stem maar die lig. Rico, glo jy? Rico sê ja, ja. Rico, sny los die tou. Iemand anders, help! Die story is eindelijk, hy het in die aand gedoen. Nou, leer in die aand, en dit is vrek koud. En hy weet hoe ver die grond is, want het is pik donker. En hy hoor die stem snij die touw. En hy dink, nee, flip het, dit kan nie die stem wees wat hy nou gevra het nie. En die volgende oggend toe kry hulle ou wat 1 meter van die grond af gevlees is. Ja. En plaas het hy net gegloe. Ja. Hy was gewoon daar, selfs jy kon nie sien, jy weet tyk en hoe nabie jy is nie, en hou jy op. Die ironie is, die stalactite van die ys hang so mooi van hom af. Ja, dit draag aan die grond, en hy hang so ver van die... Hoor jy, Hans, sê gauw, jy hang saam met die wasgoedlijn, saam met Fraserberry, Rico Latte. Ja. Daarna het gesê, ek moet sê, ek hang saam met die wasgoedlijn saam met Fraserberry, Rico Latte. Nee, ek moet om eerlijk te wees, ek is per ongeluk hier, ek was net by, maar net by die weggejaag, maar ek word absoluut geblest. So, baie dankie.